Welkom, my naam is Coach Jannie en ons praat vandag oor 'n verskriklike interessante onderwerp, naamlik hoe lok ek sukses en wat moet ek doen? So ek moet sê, dis redelike vraag wat sy verskynsel maak deesdae in my vriendekringe, by braaie en by funksies by die skole. En dit is nogal 'n interessante ietsie om oor te gesels, want ek dink min mense besef dat om sukses regtig te lok in hulle lewe begin eintlik die oomblik as hulle dit glo en dat jy dit reeds het in jou en dat jy dit werd is. Daai wet van aantrekking wat meeste mense so oor gesels, beloon meeste van die tyd mense wat dit waag om groter te dink en beter te verwag en vorentoe beweeg met volle geloof in hulle self. So jou lewe word regtig 'n weerspieëling van waarop jy die meeste fokus. So as jy fokus op groei en geleentheid en sukses, moet jy begin kyk hoe dit jou wêreld begin verander. Dit is 'n baie interessante ding daai. So vra eerder jouself, wat as jy daai sukses in jou lewe kon lok sonder om dit te forceer? En wat as jy daai wet van aantrekking tot jou guns kon draai, dat dit jou kon help om die regte geleenthede en daai regte mense en regte idees na jou toe direk te bring? Het jy al ooit gewonder hoekom sommige mense lyk asof alles na hulle kant toe gaan, terwyl ander net sukkel of jy self sukkel? Maak nie saak hoe hard jy of ander mense probeer nie, weet hulle kry dit net reg. En weet jy wat, dit is nie 'n towerkrag wat daai suksesvolle persone gebruik nie, en dit is nie geluk of 'n lottery ticket wat hulle wen nie. Daai mense het regtig gaan sit en gaan leer dat meeste van die tyd op die harde manier om te verstaan hoe jou gedagtes en jou emosies en jou aksies die resultate wat jy wil kry, jou lewe vorm. So as jy bietjie meer wil verstaan oor die onderwerp en wat ek hier genoem het, luister na die volgende podcast hier op my lysie. Dis verniet en ons gesels bietjie oor die stappe wat jy kan neem, net soos ek by my mentor geleer het en met jou graag hier wil deel, sou jy belangstel. Dit kos jou niks, net jou tyd en 'n oor wat luister. Ek sien jou nou weer. Dan gesels ons lekker oor hierdie stappe wat jy kan neem en hoe jy sukses in jou lewe kan bereik.